So hierdie is baie ongewoon vir my, maar ja. Welkom by Sonkamer sessies nommer 1. Hierdie unscripted. So ek gaan nou net praat en dis nou so toevallig dat die son uitkom. Ek het nooit regtig nou geweet hoe om sonkamer sessies te begin nie tot ek nou in die veld gestap het. En ja, soos vanoggend is actually 'n goeie manier om dit te begin. Ek het my suster gewag om klaar te maak vanoggend en toe daar toevallig net 'n mossie ingevlieg. Ek dink hy het net 'n bietjie sy way vergeet. Toe vlieg hy in my huis in en ja, toe moes ek hom nou uithelp. En toe ek nou uitgehelp het, is cool, hy's fine. Hy is nou weer waar hy moet wees en seker so 10 minute daar later toe vlieg hy weer in. En toe moes ek hom letterlik weer uithelp, maar voor hy gevlieg het, het hy seker vir so 10 sekondes op my hand gesit. En ek het my net gedink, okay, dis nogals vreemd, want ek het gedog hy is eager om te escape. Toe nie. En ek het net later weer besef, net weer gedink wat dit eintlik beteken vir my, is dat God sorg vir die voëls, God sorg vir die mossies. Hoekom moet ons bekommer oor môre, oor vandag, oor wat ons gaan aantrek, oor wat ons gaan eet, wat môre voor lê vir werk, of gaan jy môre 'n werk hê? En nou dat ek hier in die veld stap, het ek net soos 'n sense of peace gekry. Oor dat God sorg vir jou needs en wat jy nodig het. En ja, dis challenging om so te dink, om net so te let go, maar dis deel van die journey om as 'n Christian walk, om saam met Jesus te loop. Dis 'n journey en hy wil hê jy moet hom vertrou met die min en met die baie. Maar eers dat jy hom kan vertrou met min en dan kan jy hom vertrou, of hy sal jou vertrou met baie. Ja, dit is die sonkamer sessies. Ek hou dit kort. Dit kan lank gaan, maar vir nou my boodskap aan almal is: kyk net na die mossies, soos daai stuk in die Bybel, hoe God vir hulle sorg. Hulle worry nie oor môre vir kos nie of dat hulle gaan beskermd word nie, want God kyk na hulle net soos hy vir ons gaan kyk. Hy kyk altyd na ons. Mens moet net bietjie dieper kyk, bietjie verder kyk.